Tussen stimulus en respons is daar 'n spasie. Dit is woorde wat aan Viktor Frankl toegedig is. Woorde wat dalk baie diep is, wat baie betekenis het, 'n baie bekende sielkundige wat oor die lewe nagedink het. Eintlik beteken dit dat die lewe ons bestorm, dinge gebeur, daar is baie stimulus. En dit maak dat ons daarop reageer. Dink maar aan enige situasie wat 'n mens ontstel of jou bly maak. Maar nou sê Viktor Frankl, tussen stimulus en respons is daar 'n spasie. Met ander woorde, daar is 'n geleentheid waarin jy kan besluit hoe jy op enige iets wat die lewe na jou kant toe gooi, wil reageer. Jy het met ander woorde 'n keuse oor hoe jou reaksie gaan wees op enige iets wat binne jou gebeur en wat buite jou om gebeur. Nou, hierdie woorde van Viktor Frankl is ook woorde wat ek dink nogal resoneer met 'n baie mooi gedeelte in die Ou Testament in Spreuke 4 vers 23. Daar lees ons die woorde: wees veral versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Wees veral versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Nou die boek Spreuke is eintlik 'n hele boek wat net gaan oor lewenswysheid, oor hoe om te lewe, hoe om dit te maak in hierdie wêreld, en hoe om te midde van al die onstuimighede van die lewe, tog 'n sinvolle lewe, 'n lewe met wysheid te kan leef. Nou, in Spreuke, in hierdie enkele versie, is dit eintlik 'n aanmaning om 'n mens se hart, die setel van jou emosies, daar waar alles bymekaar kom wat vir jou betekenis en sin in jou lewe gee, om dit mooi op te pas. Hy nooi ons eintlik uit om so weer 'n audit te doen van jou hart. Hoe gaan dit met jou hart? Hoe gaan dit met jou emosies? Hy nooi ons eintlik uit om so 'n bietjie binne toe te gaan en te sê, maar hierdie hart, hierdie emosies van ons, die plek waar ons besluite neem, is iets wat mens baie mooi moet oppas. Pas op vir dit wat jy toelaat om 'n invloed op jou lewe uit te oefen. En mens sou amper die voorbeeld kan gebruik van 'n termometer en 'n termostaat. 'n Termometer wat die temperatuur van jou omstandighede weergee, en 'n termostaat wat dit dan eerder reguleer. Nou, Spreuke sê hierso, wat ons met ons hart doen en hoe ons hart oppas, gaan bepaal oor hoe ons op die lewe reageer. Met ander woorde, in die woorde van Viktor Frankl, wat is ons reaksie, ons respons op die lewe? En nou sê Spreuke ook, jy moet mooi dit oppas, want jy het 'n verantwoordelikheid. Met ander woorde, jy is nie net sommer 'n slagoffer van alles wat rondom jou gebeur nie, jy is nie maar net iemand wat uitgelewer is aan al die woelinge van die lewe en van emosies nie. Nee, jy moet daaroor beheer hê. Jy moet dit bewaar, bewaak. Baie belangrike woorde. So, ek wil nou graag in die gees van Spreuke 4 jou 'n bietjie uitnooi om erns te maak met jou emosie. Vir jouself te vra, waar is ek op hierdie oomblik in my lewe, in my hart, besig met my emosies? Maar partykeer gebeur dit, dat ons so oorweldig word deur seer en angs en bekommernis, ons het nie beheer oor ons lewe nie, en dit begin ons te bepaal. En baie keer neem ons besluite, nie net met ons gedagtes of met goeie rede nie, maar met ons harte. Partykeer is dit goeie besluite, maar ander kere dan kom ons agter,
die aksies wat ek gehad het, my respons, was soms bietjie negatief. Iemand maak my kwaad, of ry voor my in, of sê iets, of ek lees iets raak, en dit bepaal my. Dit kom so diep in my hart, en dat ek naderhand voel asof dit my hele lewe is. Dit omvou my. Ekonomie, politiek, verhoudings, word baie keer eintlik gedryf deur emosies. Goed, maar partykeer ook maar baie sleg. Mense het gesien hoe emosies soms die verkeerde in mense na vore bring. So, hoe moet 'n mens jou emosies, jou hart oppas? Hoe moet jy dit bestuur? Ek dink Spreuke gee ook vir ons goeie raad daar, om te sê daar moet 'n spasie wees. 'n Spasie waarin jy 'n bietjie erns maak met jou emosies. Nie toelaat dat jou emosies jou net beheer nie, maar dat jy eintlik baie doelbewus met jou emosies omgaan. Doelbewus met jou emosies omgaan. Die woorde wat hier gebruik word is, bewaak jou hart. Pas dit op. Wees veral baie versigtig. En dit kan jy net doen as jy kennis neem wat eintlik nie net om jou gebeur nie, maar veral binne in jou gebeur en hoe dit jou bepaal. Vra jouself 'n bietjie af, wanneer laas het jy net mooi gaan dink oor wat is hier binne in die gebeur, in hierdie tyd waarin ons nou leef? Hoe voel jy? Wat bepaal jou? Die Nuwe Testament help ons nogal om veral hieroor te dink. Dat wanneer ons sekere emosies beleef, dan kom ons agter, want dit is emosies wat ook in Jesus geleef het. Angs, frustrasie, selfs 'n kwaad oor onreg, 'n hartseer van vriende wat verloor word. Die Nuwe Testament nooi ons uit om met daardie emosies na die kruis toe te kom, om dit by die kruis neer te sit. Om op daai oomblik wanneer ek so alleen is en so frustreerd voel en so magteloos voel, by die kruis te kom en 'n God te ontmoet wat ook kan uitroep, waarom het U my verlaat? Hartseer, trane wat vloei. Om terwyl ek huil agter te kom, daar's 'n God wat saam met my huil. Wanneer ons afskeid neem, wanneer ons mense mis, wanneer daar mense in my lewe is wat ek op 'n baie harde manier verloor het, dan nooi die kruis my uit om by 'n God te sit, 'n Vader te sit, waar sy seun sterf. Maar die kruis nooi my ook uit na 'n opstanding toe, na emosies van vreugde en loflied, emosies waar ek weer opgewonde is oor die lewe. In Jesus se lewe het ons dit telkens gesien, hoe hy die lewe gevier het, hoe hy saam met sy vriende gekuier het, hoe hy by 'n bruilof was, hoe hy gedeel het in die totaliteit van mense se emosies. Mag dit so wees dat jy in hierdie oomblikke net jouself vir 'n oomblik die toestemming gee om 'n bietjie erns te maak met wat binne in jou aan die gebeur is. Jy is nie maar net 'n gijslaer, 'n slagoffer van jou eie emosies en van omstandighede nie. Jy kan 'n keuse uitoefen. Jy kan kies hoe jy daarop wil reageer. Jy kan kies hoe jy met jou binneste wil omgaan. Mag dit so wees dat elke keer wanneer daardie emosies in jou opwel, of dit nou goed is of sleg is,
dat jy dit na die Here toe kan neem. Mag dit so wees, dat jy Spreuke wysheid sal hê, om jou hart mooi op te pas. Daarvoor het jy nodig, om tyd met jouself te spandeer. In gebed, hierdie emosies, die goeies en die slegtes, na die Here toe te neem. Die Psalms het ons gewys, dat dit is eintlik die ding wat ons met ons emosies moet maak. Nie net dit wat uitspoel op die mense rondom ons nie, of dat dit ons vernietig nie, maar dat die Here ons uitnooi om in sy teenwoordigheid kwaad te wees, bly te wees, hartseer te wees, magteloos te wees, 'n lied te mag sing. Mag dit so wees, dat jy in die totaliteit van jou emosies, van jou totale menswees, by die Here 'n goeie plek vind, waar jy tot verhaal kan kom, waar jy goed gaan reageer, op alles wat rondom jou gebeur. Mag die Here jou help deur sy Gees, om positief en met vreugde, soms met 'n traan, te kan leef. Want God is ook die God van jou binneste, van jou hart, van jou emosies. Pas dit op. Amen. Kom ons bid net saam. Ons hemelse Vader, U weet waar elkeen van ons op hierdie oomblik in ons lewens is. Waar daar hartseer is, waar daar vreugdes is, waar daar soms 'n moedelose gevoel is. Help ons Here dat ons emosies kan omhels, dit erken, U te erken ook as die God van ons emosies. Maar help ons ook Here dat ons emosies ons nie blind sal maak vir dit wat U vir ons bestem het nie. Help ons ook Here dat ons harte sal oppas, dat ons nie bitter sal word nie, dat ons nie onvergenoegd sal lewe nie, dat ons tevrede sal wees, en dat ons met U liefde en U vrede elke dag sal kan leef. Dit bid ons in die naam van Jesus ons Here. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met elkeen van julle wees en bly. Amen.